Goeiemôre julle, ons sit hier by Ashton Lake en terwyl ons ander visse nie so vinnig byt nie, het ek gedag, miskien is dit 'n goeie tyd om gou vir julle te wys wat het ons gemaak, wel spesifiek ek kan nie van al die ander ouens praat nie, by die afgelope SA se nasionale proewe by die Nyl. Christopher, thank you for the products that I'm using. Oh, thank you for supporting us and giving it a bash. Yeah, but you've got with your products, you've got the Nile tuned in. I think that the type of requirement that they have for nutrients, I think you've dialed it in. So dis hoekom ek hierdie gebruik. Wat dink jy van Ashton Lake wat so stadig is vandag? I think it's probably going to pick up this afternoon. We have had a bit of funny weather the last couple of days, so maybe that's put them off a little bit. But seems like it's starting to pick up as it's warming up. Ja, so daarom al 3 visse gevang. Al jy het 1 vis gevang, ek het 2 babers gevang. Yeah, and Dis was nie vis nie. that one that I dropped, so at least 4 bites. Jy het 'n mooi gehad ook, ja. Yeah. Okay, kom ek gaan gou vir julle verduidelik wat doen ek of wat het ek gedoen by die Nyl. En ek het nie sleg gedoen nie. Ek het met die SA se overall 4de plek gekry. Ons al 3 van ons 2de, 3de en 4de het dieselfde punte gehad. En my gewig was nou so 'n bietjie minder. My visse nou ook. Okay. Wat ek gedoen het daar? Ek gebruik uit die aard van die saak TrueFeed se enhancer en wel hierso is die enhancer. En hierdie, ek weet die pakkie sê enhancer, maar dit is eintlik die vacuum oil coated pellet wat hy crush. So ek noem dit VOC crush. Sure. Sê ek dit reg? That's right. Am I correct? Okay, so hy's so 'n bietjie grower. So ek vat die enhancer en die VOC en dan meng ek dit. Meeste van die tyd omtrent 50-50. En dan kry hy so lekker gemaklike is 'n growerige grondvoer. Maar hy druk vir my baie lekker en gemaklik. Nou Armand het 'n manier. Hy's my quality controller in die oggende as ons dit doen. Want ek maak dit uit die vorige aand aan met warm water, laat daai olies bietjie kan trek. En dan die volgende oggend moet jy altyd net so bietjie water bysit. Okay. Nou wat Armand doen, hy vat dit so, dan druk hy hom so hard, dan maak hy hom oop. And he says, if you can see the lines of the palm of your hand in here, dan is hy reg. Okay. Hy sê jy moet die lyne kan sien en dan vat hy hom so en as hy hom so druk moet hy opbreek. Daar sê. So dis wat hy sê, dis hoe hy hom gebruik. So dis die een voer. Die ander ene is 2 mal pellets wat ek presies 60 sekondes soak. Ek gebruik ook van tyd tot tyd daar veral en hier ook. Nou dis nou net op my boks die 3 mal High Pro maize pellet. Nou dit het geen animal protein in nie. Die protein wat daarin is alles plant-based protein, né? Ja. Van wat af kom plant-based protein? Wat se tipe goed? It would come from things like soya, oil cake, corn gluten. Daar het ek 'n byt. Hey, daar's 'n byt. Gotta go. Daar gaan hy. Okay, ons gaan aan. As ek nou ook 'n byt kry, gaan ek nou moet hardloop. So nou vir julle wys wat vang hy. Goed. Dan gebruik ek die 2 mal pellet wat ek 60 sekondes lank soak en dan die High Pro maize pellet wat ek 90 sekondes soak. En dan kan jy hom in 'n mul druk. Goed, so dit is feeder, method feeder, maar ag jessie. Julle dis loop en pap gooi hoor. Dis net soos oeverengel. Al wat ek doen, omdat ons 'n kleiner hoekie gebruik ek 'n spike op 'n haar. Ek dink net persoonlik dink ek natuurlik op oeverengel moet ons hierdie tipe goed begin gebruik. Dis so effektief, jy kan 'n kleiner hoekie gebruik en 'n beter presentation kry en alles. En dit is so maklik, jy druk net die spike binne in die also. So druk die spike binne in die asie. Nou die asies wat ons gebruik het, ek het 'n reeks
van Legacy. Hulle noem dit feeder pops. Nou dis 'n 8mm pellet wat so lyk, of eintlik 'n wafter. En as jy hom, ek sal nou vir julle in die water wys. As jy hom in die water sit, dan tel hy tel net so op. Hy lig glad nie die hoek nie, niks nie. Hy waft net so. Hy's net neutrally buoyant. So Legacy het eintlik baie goed gedoen. Hulle het 'n paar. Nou die wat ons geselekteer het, is die Arrow wat 'n anys is. Dan die Braveheart wat Gumtree is. Dan die Gladiator wat ons gebruik het. Hy's lekker florhou, maar hy's nou tipiese karamel tipe ding. Oh. Dit was 'n babertjie. So is nou die derde baber wat ons het vir die dag. En dan het hulle natuurlik Maximus wat 'n halibut olie tipe Asie is. Hy's mooi pink. Dis 'n mooi pinke. So in al 4 van hierdie, ek het gehou daarvan om hulle te wissel. En dan het Fish, hulle stel wafters en hierdie pineappel enetjie. Nou hulle maak pineappel in verskillende kleure. So ek vat sommer al 3 die kleure. Die oranje ene, die witte, gele, en ek gooi hulle almal sommer in dieselfde tub. Dan gebruik ek die een, dan die ander ene, dit maak nie regtig saak nie. Maar ek gaan nou vir julle wys hoe lyk hierdie storie en hoe breek hy op. Nou daar's 2 maniere wat ek sê hulle. Die eerste ene is net die pellets. So ek het dood eenvoudig die pellets gevat, so. Dan druk jy hom op die method feeder. En dan vat jy weer pellets. So, sit jy hierdie ouetjie binne-in, so. En dan druk jy nou die tweede skien bo op. Nou, dan is die hele storie binne-in. So, die pellets, en val as jy hom 'n bietjie verder wil gooi, moet jy hom maar redelik hard druk. Maar jy sal nou sien hoe mooi maak hy oop. En dis hoe hy lyk dan op die einde van die dag. En ek sal nou vir julle wys hoe lyk dit as 'n mens hom in die water sit. Dis die een manier. Die ander ene het ek die pellets gevat, ondergesit en dan met hierdie voer bo-oor gesit. So dan het jy die fyner voer wat oopmaak en die pellets is binne en elke keer as jy optel dan bly die pellets daar en die fyner voer is in die water. En dis dit. Julle sal nou sien wat maak hoe oulik is die feeder pops. As jy gaan nou sien hoe mooi kom hy deur in die middel. En die diepte wat jy hom insit is ook natuurlik belangrik. Ek sit hom onder, ek worry nie want hy maak heeltemal oop. So my asie is heeltemal binne in en hy maak baie vinnig oop. So ek gaan gou vir julle wys hoe lyk hierdie ene en dan gaan ek vir julle wys hoe lyk dit as jy hom met hierdie voer doen. Nou wanneer ons gevoer het ek hoofsaaklik met hierdie gevoer. Ook 'n bietjie pitte en partykeer 'n bietjie groter van die pellets, veral daai Hypro pellets, die maize pellets. Maar dan sit jy net so 'n bietjie feeder in, plug hom daarmee, gooi hom in en sorg net dat daai heelpad aas of op die kol is. So, van hom in die water sit, kan julle sien hoe lyk hy. Sodra die feeder met die pellets as voer die bodem bereik, begin die pellets dadelik water trek en uitswel. Daar is ook lugborrels wat vasgevang is binne in die voerbal, wat begin ontsnap en dit help ook om die bol oop te breek. Die heel eerste indikasie van die aas is die streepie fluoresien wat begin uitsypel. Daarna begin die wafter sy dansie doen en binnekort is hierdie smalhappie 'n heerlike uitnodiging op die dag se spyskaart. Hierdie hele proses neem slegs sowat 'n minuut. Van die kant af is dit baie duidelik hoe die hoopie saamgeperste pellets water trek en groei. Let op dat die stopperlosie die werklike sekondes aftel, maar die beeldmateriaal is versnel ter wille van tyd. Die dryfvermoë van die wafter help natuurlik dat die asie vinniger die pellets afskud en sy opwagting maak. Hier word die pellets eers opgesit, dan die wafter en dan die laagie met die enhancer VOC crush grondvoer. Let op die wolk wat veroorsaak word deur die growwe grondvoer in vergelyking met die pellets.
Presies dieselfde metode word toegepas wanneer ek met gewone popcorn tipe voer hengel. Hier gebruik ek Bowline se feedervoer. Ek sit die eerste laagie daarvan skoon op, daarna 'n halwe mild van Trufeed se Hi-Pro pellets en rond dit dan af met nog 'n laagie Bowline feeder. Hier plaas ek ook eers die asie binne-in en druk dan die mild lekker stewig vas. Daar is twee maniere wat ek die feederpops opsit. Die een is met 'n band op die haak en die ander een is met 'n spike binne. Nou hierdie oukies is lekker sag. So dit is baie maklik om die spike in te sit. En as jy die band opsit, omdat hy sagter is, druk hy hom so bietjie in die middel so hy gly nie maklik af nie. So hy sit baie lekker op dit. So ek gaan gou vir julle wys die band, hoe lyk hy en hoe werk hy met die spike. Nou met die feederpops wat hulle so lekker maak, hulle is ideaal vir gewone oeverhengel ook, want jy het nie nodig om hom op die haar te sit nie, omdat hy so sag is dit 'n hookable float of is 'n hookable wafter. So ek kan hom op 'n gewone hoekie sonder 'n haar baie gemaklik ophak op die hoek, net so. En dan werk hy nog steeds perfek. Die iets wat droër Bowline voer breek verskriklik vinnig op. Letterlik in minder as 30 sekondes is die asies beskikbaar. Dis belangrik om dit vooraf te toets en die voginhoud aan te pas totdat die opbreektyd presies is soos wat jy dit wil hê. Ek sit hom heeltemal binne-in.